Elke jong maatjie wat deel is van ons junior kategese. My naam is Gerard en dis my wonderlike voorreg om saam met julle deur die res van hierdie jaar se kategese program te reis en julle leiding te gee in die proses. Ons het besluit om ons kategese aanlyn voor te sit omdat die jaar op so 'n vreemde manier vir ons begin het. Ons het die materiaal beskikbaar gestel. Elke week sal dit uitgestuur word saam met so 'n video wat jou help en riglyne gee hoe om te maak en hoe om die les aan te bied. Nou, dit is heel wat anders as in 'n klasformaat met speletjies en ysbrekers en al daai tipe van goed. Afhangende van hoe groot jou spannetjie is, kan jy by jou eie kreatiwiteit ook aan die dag lê. Ons sal genoeg hulpbronne en genoeg dinge vir jou gee om dit baie kreatief en interessant te maak. Dit is ook 'n wonderlike geleentheid vir jou om saam met jou kind of jou kinders te konnekteer en 'n dieper pad saam met hulle te stap deur die jaar wat so die mekaar begin het. Vanoggend se boodskap of kategese les konnekteer so mooi saam met die kindermoment vanoggend in die erediens, waar Jesus sy disippels roep vir die eerste keer, waar hy vir hulle sê, los alles waarmee julle besig is en volg my. Hulle is besig om hulle visnette reg te maak en vis te vang. En soos wat ons lees uit die Bybel, is vissermanne nie juis die mees gekwalifiseerde mense of mense wat die Bybel regtig goed ken, dat hulle die reg het om Jesus se disippels te wees nie. Maar soos ons ook Jesus ken, verras hy ons weer eens. En die wonderlike daarvan, en julle gaan dit ook in die les sien, is dat jy word deel van Jesus se disippelspan. En waar daar 'n ruimte gegee word waar jou kind of kinders foto van hom of haarself kan plak en ook hulle vriende en hulle niggies en hulle neefies en hulle maatjies nooi om hulle foto's daarby op te plak. 'n Wonderlike geleentheid om 'n klomp mense in te trek en vir hulle te vertel dat Jesus nooi jou en jy is vir hom spesiaal. Maak nie saak wie jy is of waar jy vandaan kom nie. Hy roep jou en jy is sy geliefde kind. Mag dit vir julle elkeen 'n wonderlike tyd wees en mag die Here saam met julle wees. Mag julle hom diep beleef in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om kinders te mag hê en dankie dat ons deel kan wees van 'n geloofsfamilie waar ons, al is dit op aanlyn wyse, steeds kan konnekteer op 'n merkwaardige manier en kan deel wees. Here, wil U ons omvou met U liefde, wil U ons beskerm, wil U ons tree rig in hierdie volgende week wat kom en mag daar waar ons gaan, mag ons U boodskap op ons harte en in ons monde wees, sodat ons dit oral in waar ons beweeg met mense kan deel. Dit is ons gebed, Here, dat U saam met die sal gaan wat siek is, en saam met die sal gaan wat benoud is, en saam met die wat baie, baie stres en verdrukking beleef in hierdie moeilike tyd. Dankie, Here, dat U steeds God is. Ons loof U vir U wonderlike, wonderlike goedheid.